Baie hartlik welkom by hierdie baie besondere opleiding en toerusting. En my hartse gebed is dat na hierdie reeks en elke lesing daar in jou geestelike lewe iets gaan ontwikkel en 'n wonderlike geestelike groei gaan plaasvind. Want ons gaan praat oor die groot opdrag, oor die belangrikste doel waarom elke mens hier op aarde is. Ons wil vir die Here vra om in hierdie tyd deur hierdie kursus vir ons te leer hoe om met iemand oor hom te praat, hoe om iemand aan hom voor te stel, hoe om iemand nader aan hom te bring, hoe om iemand geestelik te help en uiteindelik weet ons gaan daar vreugde in die hemel wees, want die Here Jesus het gesê vir elkeen wat hier op aarde homself bekeer, sal daar vreugde in die hemele voor God en voor die engele wees. En ek en jy is deel daarvan. Al voel jy hoe swak of hoe minderwaardig of hoe sondig, God sê, ek het jou uitgekies. Ek het jou kom red, ek het jou my kind gemaak en jy is gered en geroep. Ek het 'n taak en 'n opdrag vir jou. As ons gaan kyk in die Bybel, dan sien ons toe Jesus begin het met sy bediening, was dit die eerste ding wat hy gesê het. Hy het mense gaan roep. Matteus 4 vers 19 sê hy, kom agter my aan, volg my, word my disippels. En wat gaan hy doen? Hy gaan hulle leer, vir hulle wys, hoe 'n Christen leef, hoe 'n kind van God moet leef, en hoe jy mense help om vry te kom van die bande van die bose, en die sonde, en die verlede. Hy gaan ons help, hoe om getuies vir hom te word in hierdie wêreld. Ligdraers, ligdraers wat helder skyn en wat 'n getuie tot eer van die Here is. Hoekom moet ons getuig? Wel, Jesus het gesê, kom agter my aan en ek maak julle vissers van mense. En sy laaste opdrag, dit was die eerste opdrag in Matteus 4 en die laaste een in Matteus 28 vers 19 sê hy, gaan nou, gaan en maak nou disippels van alle nasies. Dis die wonder daarvan, dat Jesus sy mense na hom toe trek, syne maak en hulle dan 'n opdrag gee wat hulle hier op aarde moet doen. En weet jy, dit is waar vir jou ook. Want mens vra jou baie keer af, nou, wie gaan getuig? Wie moet nou vir ander van Jesus vertel? Hulle vertel die storie dat die dag toe Jesus aan die kruis gesterf het en hy begrawe is en die graf oopgebreek het, en hy uitgestap het en hy die oorwinning behaal het oor sonde en oor die dood en hy hemel toe gevaar het uiteindelik, toe hy in die hemel ingaan. Toe is die engele in hulle duisendes rondom en sê, wat het gebeur? En hy vertel die goeie nuus, dat hy nou die offer gebring het, dat daar vergifnis is vir sonde, dat die ou dinge nou kan weggaan en dat hulle nuwe mense kan word. En die engele was so opgewonde, want hulle sê, dit wil ons doen. Kan ons nou gaan en dit vir mense vertel? Sê Jesus, nee. Ek het my volgelinge die opdrag gegee. My disippels sal dit doen. En as hulle dit nie gaan doen nie, vra die engele. Jesus sê, ek het nie 'n plan B nie. Dit is die plan vir die redding van 'n verlore wêreld. God se liefde, Johannes 3 vers 16, roep en sê, ek het gekom om vir jou sonde te sterf. Ek het gekom om my lewe aan die kruis te gee as 'n offer, die lam wat geoffer is vir jou sonde, maar ook vir die wêreldsin. Vir mense wat nog nie hierdie boodskap gehoor het nie, stuur ek jou nou uit met die liefde van God wat sy seun gestuur het, die hemele oopgeskeur het, om sy seun te stuur, om vir ons aan die kruis die prys te betaal, ons oordeel te neem en vir ons vrede en die ewige lewe te gee. Nou, kan jy indink wat 'n wonderlike voorreg en getuienis is dit om te kan getuig? En die wonder daarvan dat die Here vir jou kies, want wie moet gaan getuig? Is dit net die apostels gewees, die 12 of die 11? Nee, ons lees daar was 120 by mekaar wat op die ount uitgegaan het. En ons lees dat die verhaal van die Bybel is, daar is elke dag nuwe mense by die gemeente gevoeg, die wat tot bekering gekom het. Handelinge 2 vers 47. Dis die wonder dat God gewone mense gebruik.
Ons lees in Handelinge 8 vers 4, dat toe die vervolging gekom het, het die apostels in Jerusalem gebly, maar die gewone gelowiges, die christene, het die wêreld ingevlug vir hulle lewe en vir hulle veiligheid. En waar hulle gekom het staan daar, het hulle die evangelie van Jesus Christus verkondig. So ons wil gewone lidmate help om die evangelie te kan verkondig. Daarom gaan ons in hierdie kursus vir jou help hoe om naby iemand se hart te kom, om met hom oor sy ewige lewe en sy ewige toekoms te praat. Ons wil vir jou verduidelik hoe jy kan weet wat presies om te sê. Waar staan hierdie persoon op hierdie geestelike kontinuum, as ons kan sê, hy is nog ver van God af, hy het al bietjie gehoor, hy het al bietjie nader gekom, hy is al bewus van sonde, hy soekend, of het hy al tot bekering gekom, hy is 'n Christen, hy is al lank al 'n Christen, waar lê hy in op hierdie lyn? Ons sal vir jou help om dit diagnoseer. Ons gaan ook vir jou help om op 'n baie mooi en baie eenvoudige manier die kernwaarhede van die evangelie te verduidelik aan die hand van my hand, se vyf vingers, dat jy dit kan onthou en net so vir iemand kan verduidelik. En dan wil ons vir jou ook leer hoe om iemand te help wat sê, maar ek wil graag vergifnis kry, ek wil graag hê Jesus moet die Here van my lewe wees, ek wil oorgee, ek wil oopmaak, ek wil hierdie geskenk in geloof aanvaar. So, en dan gaan ons bietjie vir jou help ook net om, as iemand dan tot oorgawe gekom het, hoe help jy hom om vastigheid en sekerheid te kry en hoe om nasorg te doen. So, dit so min of meer waar ons op hierdie stadium trek, want ons weet dat die Here wil hê dat elkeen van ons moet 'n getuie wees. As jy 'n Christen is, is jy gered en geroep. Jy het 'n roeping en 'n taak. Matteus 10 vers 32 en 33 het Jesus gesê, hy wat my bely voor die mense, sal ek ook bely voor my Vader in die hemel. Hy wat my verloon voor die mense, sal ek ook verloon voor my Vader in die hemel. So, ons het nie 'n keuse nie. Ons kan nie die lamp onder 'n emmer wil gaan wegsteek en toemaak en maak asof ons nie Christene is en ons wil dit nie sê nie, ons wil dit nie wys nie. Ons is geheime volgelinge van Jesus, daar is nie so iets nie. Jesus sê, dat as hy 'n lig in ons hart aangesteek het, moet ons op 'n staander wees, dat almal dit weet, en almal dit kan sien. En daarom is die Christene vervolg. Hulle het uitgestaan, hulle het geweet, daar was nie lidmaatse registers wat hulle kon kyk nie. Hulle het geweet wie is die Christene, want hulle het openlik gelewe vir Christus. Hulle het gepraat oor hulle vergifnis en hulle verlossing, en die vreugde van die ewige lewe. Dit was die getuienis van die eerste Christene. Nou, ons weet dit eintlik, wat ek nou gesê het, weet almal van ons, wat hulle eentjie met die Bybel saamkom. Ons moet getuig. Elkeen van ons moet getuig. Ons moet ons lig laat skyn. Ons weet dit. Maar hoekom doen ons dit nie? Wat verhinder ons om dit te doen? Daar's net een groot duidelikheid hieroor. Dit is dat, ek wil sê, ek meer oor myself bekommerd is as oor God. Dat ek nie oop is vir sy liefde, vir 'n verlore wêreld. Dat ek nie omgee dat mense verlore gaan, dat hulle sonder die Here leef en sterwe. Ons is skaam, want ons dink meer oor onsself. Ons glo die duivel wat vir ons sê, ons is minderwaardig, ons kan nie. Hy het dit vir Timoteus gesê, Paulus het met hom gepraat en gesê, Timoteus, jy moet weet dat jy deur Christus nie plek vir vrees moet gee nie. Want die Gees van God is nou in jou. En hy gaan vir jou sterk maak. En hy gaan vir jou die woorde gee. En hy gaan die gawes laat funksioneer deur jou. So, moenie 'n plek vir vreesagtigheid gee nie. Want dit is nie die Gees van God wat in ons is nie. Daarom sê hy ook vir Gideon in die Ou Testament. Moenie met hierdie verskonings kom en sê, ag, maar kyk my agtergrond. En kyk die eenvoudige huis kom ek. En kyk, ek het geen iets waarop ek kan staatmaak. Ek is nie soos die en soos daai en ek kan nie dit en ek kan nie dat nie. Nee, Gideon, as die Here jou roep, dan noem hy jou 'n dapper held. Ek gaan jou in staat stel en jy sal die Midianiete suksesvol verslaan. En dit het gebeur. Ons kan God vertrou, maar ons is bang. Waarvoor is ons bang? Al sê iemand, ek weet nie, maar ek is net bang. Maar waarvoor is jy bang? Nee, ek is bang hulle lag vir my. Ek is bang hulle spot my. Ek is bang hulle praat agter my rug lelik van my. Nou, ek wil net sê, die eerste Christene in die Bybel, dit was nie hulle probleem nie.
Hulle probleem is, hulle word gevang, hulle word in die gevangenis gegooi, hulle word gestenig soos Stefanus deur Paulus gestenig is, voor sy bekering, en hulle het gevlug vir hulle getuienis. Maar hulle het nie ophou getuig nie, selfs waar hulle oral gekom het, soos ons sê het, in Handelinge 8 vers 4, het hulle aangehou om die evangelie te verkondig. Dis die goeie nuus. Dis die boodskap wat ek en jy moet hê. Maar ons het opgegroei, ongelukkig leef ons nou in 'n ander tradisie. Ons leef in 'n tradisie wat baie kinders sê, weet jy, ek het groot geword dat mense vir my geleer het, 'n mens loop nie met jou geloof op jou mou nie. Jy staan nie op die hoek van die strate nie. Jy moet nie maak of jy een of ander sekte is nie. Jy moet nie so die Here goedkoop maak nie. Jy moet weet, geloof is 'n privaat saak. Mens praat nie daaroor nie. Hoor jy hoe die vyand ons al mislei het? Dat daar baie Christene is wat dink, hulle hoef nooit te sê dat hulle Christene is nie. En dis die hartseer by begrafnisse, dat jy daar kom en dan sê hulle, wat het van papie geword? Wat het van my broer geword? Ons het nooit gehoor dat hy sê dat hy 'n Christen is nie. Ons weet nie of hy hemel toe is nie. Dis nou die tyd dat ons vir mense moet sê, kan ek vir jou vertel wat die Here in my lewe gedoen? Kan ek jou my getuienis laat hoor? Weet jy wat het die Here vir my gedoen? En natuurlik is dit soos ons nou die disippels kyk, hulle was bang, hulle was beangs, hulle was meer bekommerd oor hulle self, hulle was bevrees gewees, hulle weggekruip in die bovertrek, in die deure en die vensters als toegemaak, hulle was bang dat hulle gevang word en gekruisig word, soos hulle leier, Jesus, pas gekruisig is. En dan hoor ons daar die woord in Handelinge 1 vers 8, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en dan sal julle my getuies wees. Jesus sê, hy maak ons getuies. Van nature is ons skaam en bang en teruggetrokke en ek sal maar met my lewe dit wys. Hulle weet nie of ek 'n goeie moslim of 'n hindoe of 'n christen is nie, maar ek sal mooi lewe. Daar is nie plek vir verskonings om die naam van Jesus uit te dra. Want met ons hart gaan ons glo, met ons mond gaan ons getuig en hoe lieflik is die voetstappe van die wat die evangelie verkondig. Want hoe gaan mense gered word as hulle nie die evangelie hoor? Hoe gaan hulle die evangelie hoor as ek en jy nie na hulle toe gaan en die voetstappe van Jesus by hulle laat weer klink en hulle hom ontmoet nie? So, my belangrike ding wat ek vir jou wil sê is, jy sal met krag en effektiwiteit getuig deur die Heilige Gees. Want dis wat met daai apostels gebeur het. Die disippels, hulle 120 die wat daar bo in die bovertrek was, toe die Heilige Gees kom en met vuur vlamme hulle harte met 'n nuwe liefde aan die brand steek. Toe het hier 'n nuwe vuur in hulle harte gekom en hulle het nie meer gevrees nie, maar in die strate uitgestap en van Jesus begin praat, so opgewonde dat mense gedink het hulle is vroegoggend al gedrink. Hierdie disippels was toe nie meer bang nie. Hulle was nie skaam nie en daar was krag en bekerings gewees. 3000 mense het tot bekering gekom daardie Pinksterdag. Jy sien, gelowiges, ons het die boodskap. Ons weet wat in ons lewe gebeur het, wat Jesus gedoen het, maar ons hou dit vir onsself. Maar as die Heilige Gees kom, hy het juis gekom om ons krag te gee, om ons toe te rus, om vir ons die vrymoedigheid te gee en ons vrees te oorkom en die regte woorde het hy vir ons kom gee. Hy het ook, Jesus en sy disciples sê, as hulle vir julle konfronteer, moenie bang wees wat julle gaan sê nie, want in daardie oomblikke gaan ek deur my Heilige Gees vir julle die waarhede, die wyshede, die insigte gee. Dis God se plan. Hy wil vir jou gebruik en hy wil jou nou kom toerus en hy wil deur sy Gees jou lewe vervul. Daarom wil ek sê, die belangrikste van alles is, het jy al jou lewe oopgemaak en vir die Heilige Gees gevra om die volle beheer te neem? Het jy al vir hom gevra dat hy die reg moet hê om jou lewe te verander soos hy wil? En dat jy vir hom gevra het om jou 'n getuie te maak? Dis sy begeerte, hy gaan dit doen. Nou, kom ek gaan na die eerste punt van hierdie boekie. Dis die kursus boekie wat jy sal sien. Die opskrif is Deel jou geloof. Nou, hierdie is die kursus boekie waarin al hierdie waarhede wat ek nou kortliks opsom staan. En die eerste stap is natuurlik, hoe kom ek by iemand uit? Hoe kan ek aan die begin, 'n begin maak om met iemand geestelik te praat? Hoe gaan ek dit reg kry? En die geheim is, daar moet 'n vertrouensband kom. Hy moet jou vertrou. Sy moet
jou hart aanvoel, die liefde van Christus beleef, die teenwoordigheid van die Gees, en daai persoon moet agterkom, jy het net goeie bedoelings, jy kom nie om te raas of te beklei of te veroordeel of te verwerp nie. Jy wil help en hulle ervaar die liefde van die Here. Nou, hoe gaan jy daai band bou? Natuurlik gaan jy eerstens begin op 'n sekulêre wyse net belangstel en hoor oor die persoon, wie hy is, onthou die naam en wat hulle doen en hoe lyk hulle lewe, hulle gesin, hulle opset, hulle werksituasie, wat is belangrik in hulle lewe. As jy in hulle huis is, kan jy klomp goed sien waarna jy kan verwys, hierdie bekers of daai trofee, of vra en vind uit, laat hulle bietjie praat oor hulle self, nie jy so op die voorgrond nie, laat hulle praat, kry vir hulle met vrymoedigheid aan die gang. Natuurlik, as die mense oor die sekulêre wêreld, oor die alledaagse dinge gepraat het, en daar al bietjie 'n vertroue band gekom het, dan is die volgende tree, om so bietjie nader ietsie te vra oor die kerk, jou vroeëre ervaring van die kerk. Het jy enige ervaring al van kerk? En nou op die oomblik, en wat van ons kerk en ons gemeente, begin hierdie persoon uitlok dat hulle bietjie praat oor kerk wees. Want dis ook nog veilig, daaroor kan mense ook nog maklik praat. Maar jy sien dan, die groot ding is, 'n mens wil naby iemand se hart kom en jy wil uiteindelik hoor hoe gaan dit geestelik en hoe lyk sy verhouding met God. Nou daaroor gaan ons by 'n volgende lesing bietjie meer in diepte praat. Onthou net dat as jy met iemand praat, jy kommunikeer nie net die woorde wat jy probeer goed en nie veroordelend en vriendelik en liefdevol sê nie. Jy kommunikeer met jou hele gesig, jou liggaamstaal en daarom jou stemtoon. Tel 55%. Nie hoe, wat jy sê nie, maar hoe jy dit sê en hoe dit oorkom en wat daai persoon sien in jou aggressiewe of in jou gespanne of in jou geslotenheid of in jou kwaaigheid in jou oë, wat ook al. Hulle kyk nie jou liggaam. Daarom, kyk die persoon in die oë, bid in jou hart vir daai persoon. Vra dat die Here daai persoon se hart sal oopmaak, vir jou sal lei om te weet presies wat dit is wat jy moet vra. En onthou, as die persoon praat, moenie nou sit en dink aan ander goed. Wat gaan jy nou antwoord? Wat is die volgende ding wat jy gaan sê? Nee, luister. Sorg dat hy weet jy is by hom. Jy luister opreg na wat sy sê. Kyk haar in die oë. Vra, is dit wat jy bedoel? Vra 'n bietjie verder uit. Nou, hoe bedoel jy dit? En wat is dit waarna jy nou verwys? Vra en lok uit, maar moet net nie onderbreek nie. Soos hulle sê, moenie inchip nie. Los die persoon, dat die persoon praat. Natuurlik gaan jy die gesprek moet stuur. As jy nou na Jesus se voorbeeld kyk, hy kom na in Johannes 4 by daai vrou. Eintlik was hy moeg en het daar onder 'n boom gelê en hy wou rus. Maar toe kom 'n stem in sy binneste wat sê, sien jy daai vrou? En daar kom 'n passie in sy hart en 'n opdrag om na haar toe te stap. So, hy staan op, hy vergeet van homself, van hoe dit nou ook al lyk. Een Joodse man praat nie met 'n Samaritaan nie, allermins met 'n vrou. Vergeet wat mense dink, wat hulle sê. Here, iets vir my opdrag gegee, o God, en ek stap na 'n persoon toe. En so stap hy na hierdie vrou toe, en hy neem die eerste tree. Hy steek hande van vriendskap uit. Hy vra, kan jy vir my 'n bietjie water gee? En dan begin daar 'n gesprek. En dan begin sy allerhande draaie loop. Hy neem die initiatief in die gesprek. En hy naderhand het sy die storie en sy die argument en elke keer stuur hy die gesprek terug. Ja, maar julle Samaritane, julle Jode, julle weet dat hierdie twee groepe drink nie eers uit dieselfde beker uit nie en jy het nie eers 'n drinkding nie. Hoe? En dan wil sy stry oor een of ander rassistiese ding. Jesus gaan haar verby. Hy wil by haar hart uitkom. En dan sê hy vir haar, maar weet jy, ek wil vir jou eintlik beter water gee as wat hier in die put is. Ek wil vir jou ewige water gee. Sê hy, man, begin sy weer argumenteer, maar wie is jy nou eintlik? Weet jy, hierdie put kom van ons, vader Jakob. Hy was belangrik. Wie is jy nou? As hy maar kon weet, Jesus verduidelik nie homself nie, verdedig nie homself nie. Hy sê, maar weet jy, ek wil vir jou die water van die lewe gee, dat jy nooit weer dors kry nie. Dat hierdie water wat ek jou gee, gaan in jou binneste 'n fontein word. Jesus kom en hy maak hierdie vrou bewus van haar dors, van haar 5 mans wat sy het, haar sonde en die een wat sy nou mee saambly. Hy praat reguit met haar oor die dinge. Maar dan kom hy en hy sê, kan jy sien dat daar vir jou vergifnis is? Dat jy skoon gewas kan word? Dat hierdie water vir jou nuwe lewe kan gee?
kom laat ek vir jou hierdie water gee. En op die ou end kom vul Jesus hierdie vrou met 'n liefde en 'n vergifnis, dat sy na die dorp toe hardloop en daar in Sigar vir die mense gaan roep en sê, kom kyk, ek het die Messias gevind, die verlosser, ek het die gesalfde van God ontmoet. Kom, dat hy julle ook kan gee van hierdie water van die lewe. Kan jy sien, ons moet na by iemand kom, ons moet iemand sy hart leer ken, ons moet empatie hê, ons moet in liefde uitreik na daardie persoon. En nou gaan ons volgende keer bietjie kyk, hoe kan ons dit doen en op watter maniere hulpmiddel vir jou gee by die volgende lesing. Maar kyk vir 'n aanknopingspunt. Miskien dra die persoon 'n kruisie, 'n oorbelle of wat ook al. Miskien het daardie persoon een of ander armband of jy miskien 'n armband, what would Jesus do? En dit word 'n geleentheid om net daarby aan te haak. Of die persoon praat oor die dood of oor siekte en oor COVID en oor watse dinge wat jy dadelik van kan beweeg van hierdie aanknopingspunt na die dood, na die ewige lewe, na God se liefde vir jou. Goed, dis die aanknopingspunt. Volgende keer gaan ons saam bietjie praat hoe 'n mens jou getuienis kan gebruik om vir iemand te help, om te sê ook, hoe lyk my hart en my verhouding met Jesus?